Hartlike goeie oggend aan u op die Sabbatoggend. Ons gaan weer na die lesstudie kyk en ek glo u het u boekies en die Bybel byderhand en is gereed. Uh mag die Here vir u seën dat hierdie les ook vir u seën sal inhou. Ek het uitgetoer gekom dat daar aan elke lesstudie uh 'n juweel weggesteek is en ek het nogal 'n interessante juweel ontdek in hierdie week se les wat ek graag met u wil deel. Maar kommat ons saam bid voordat ons begin met die lesstudie. Geboorne koning Jesus, ons gee onsself oor aan U dat U Heilige Gees ons gedagtes kan vrugbaar maak. Here, ek bid dat U die omstandighede rondom ons in hierdie wêreld sal verstil sodat ons vir 'n tydjie kan fokus op die dinge van die ewigheid en veral die kwartaalse lesse wat handel oor evangelisasie wat die hart van U lewe was op aarde en ook in die hemel. Seën ons nou in Jesus naam. Amen. Ons is by les 11 van Sabbat 12 September om jou verhaal van Jesus mee te deel. Om die verhaal van Jesus mee te deel. Ek herinnerie daaraan dat ons is besig om hierdie kwartaal die vriendskappe vir God te bestudeer in die deurgaande tema, die vreugde van betrokkeheid by sending en die totale lidmaatskap betrokkeheid soos die boekie vir ons voorgêe. Ignoreer maar die klein groepies daaroor so, terwyl ons verlede week die klein groepies gekyk het, het ek dit ongelukkig agtergelaat. Maar die oorsig van hierdie week se les is Jesus, die grondslag van ons getuienis. Ek het al dikwels vir u gesê dat Jesus was die middelpunt van alles en die die spul waarom al die profeseë van die Ou Testament met min uitsondering draai en waarvan die boek Openbaring 'n spesiale openbaring gemaak het en ons tyd sodat ons God moet leer ken. Geliefdes, in hierdie lesse is ons besig om elke dag 'n tree nader te gee aan wie en wat Jesus Christus was, wie en wat God die Vader was en wie en wat die Heilige Gees was. Die transformerende krag van 'n persoonlike getuie soos die tweede gedeelte wat ons gaan kyk om die verhaal van Jesus te vertel is die derde een en dan getuig met geloof sekerheid daardie vrymoedigheid waar van die boek Hebreërs praat en dan die moeite werd om oor te getuig. Is ons besig om ons tyd te verkoos wanneer ons die evangelie verkondig. Die geheeteks is 'n is 'n teks met 'n angel. 'n 1 Johannes 5 vers 13. U moet hierdie teks nou uit u hoofheid ken want daar staan gaan baie min boodskappe verby waar ons nie hierdie teks op een of ander wyse parafraseer of aanhaal of u lees nie. Wil ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die seun van God. Sodat julle kan weet dat die ewige lewe, dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die seun van God. Ek glo 'n mens moet weet of jy die ewige lewe het en ek glo 'n mens weet of jou saak met die Here reg is of jy omdoende sondes op jou hart dra en of jy in die troonkamer van die Here kan ingaan met vrymoedigheid van een wat 'n kind van God genoem word deur wedergeboorte. Geliefdes, dit is my gebed en my my versigtiging dat ek en u soos ons hierdie lesse deurgaan nader aan Jesus sal beweeg. En as daar iets is, die Bybel sê, as dit jou byval dat iets nie in plek is nie, staak wat jy doen en gaan eers en gaan maak reg met die Here. En dit is my wens dat ons as ons agterkom dat ons saak met God nie reg is nie, eer sal verpoos. En na die Here 'n gebed sal opstuur wat deur die Heilige Gees aangevuur sal word van berou wat sê Here, ek glo dat daar is nog iets wat ek moet regmaak en dit voor sy voete te lê. En dan sal die Here die vloed die vloedhekke van die hemel oopmaak en die Bybel sal uitstroom in genade na u toe. Die naam van die seun van God, het u al gewonder Wat is daardie naam waarvan die Bybel melding maak van Jesus? Die Bybel sê hy sal genoem word die Christus of Jesus. Jy moet hom Jesus noem want dit is hy wat die volk van hulle sonde sal verlos. So Jesus se naam beteken verlosser. Ek het al vir u gesê dat dat eh uh, Josua se naam was Hosea wat die Hebreëse ekwivalent is van die Griekse uh, Yeshua in moes es verander sy naam na Josia toe want Hosea beteken die verlosser en hy sê die teologie van jou naam is verkeerd jy is nie die verlosser nie maar jy is die een deur wie of uh, wat na die verlosser toe wys die ander teks wat ek aan dink tou vinnig ek het dit nie in die in die teks wat hier voorie gaan hê geskrywe nie wat sê in julle moet hom Immanuel noem wat beteken God met ons in die tabernakelstelsel het God in die tabernakel of in die tent geskuil, dis wat die boek Hebreërs sê. Sagoffer en spysoffer wou U nie hê nie, maar U het vir my 'n liggaam voorberei. En hy sê hy het sy tabernakel of sy tent onder ons kom opslaa. In Johannes, ag Johannes 1 uh, sê vir ons dieselfde, hy het onder ons kom woon en ons het sy heerlikheid aanskou. En daardie heerlikheid wat ons nie kom aanskou nie, sy godheid kom ons nie aanskou nie. Daarom is sy sy godheid verslyer in 'n menslike liggaam. Maar wat is die naam waarvan die Bybel in die lesstudie praat? Hierdie is 'n truksfeit teks en ek gaan hom met julle deel. En ek wil vir u sê dat daar is dwaalinge wat rondgaan rondom die persoon en die lewe van Christus en hierdie is een van die dwaalinge wat ons nou gaan aanspreek. Rigters 13 vers 18 Die vader van Simson, Manoah, die engel van die Here in hoofletters met ander woorde Christus self verskyn aan hom en sê vir hom dat daar 'n verlosser sal wees in antwoord op die gebed en die geroep van die volk weens die Filistyne wat hulle uh, aanbande lê. Nou sien jy die teks en die engel van die Here sê vir hom. Waarom vra jy dan na my naam terwyl hy wonderbaar is? Het u onthou dat dat Israel in Egipte land vir Moses gevra het wat is sy naam? Wie is hy? En hy na, maak homself bekend by die naam Ek is die Jahwe of die Jehovah van die Ou Testament. Die selfbestaande Hebreërs 1 vers 4 sê en terwyl hy soveel uitnemender geword het as die engele nadat hy 'n voortreffliker naam wat sê dit daar geerf het as hulle hierdie naam is aan Jesus gegee. Filippense 2 vers 9 daarom het God hom ook uitermate verhoog die die sins konstruksie in die Afrikaans maar sowel as in die Grieks is van so aard dat dit vir ons sê dat hierdie uitermaar uitermaage verhoging van Jesus gaan gepaard met die toekenning van 'n naam en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, 'n naam wat spesiaal is, 'n naam wat baie besonder is. Lukas 1:35, die engel wat aan Maria verskyn toe sy begin agterkom dat iets fout is maar die engel waarskei af ja, voor die tyd dat die krag van die Allerhoogste sal oor haar kom. En die engel antwoord en sê vir haar die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Interessante teks wat impliseer dat die Heilige Gees is ook God. Daarom sal die heilige wat gebore word Wat sê dit? Seun van God genoem word. Ek wil dit vir u nou al reeds stel dat hierdie naam waarvan gepraat word seun van God is. Hebreërs 5 vers 5 sê so dit Christus ook homself nie verheerlik om hoofpriester te word nie, maar hy het hom verheerlik wat vir hom gesê het: "U is my seun, vandag het ek u gegenereer." Die woord vandag kom nogal in die boek Hebreërs voor wat 'n tydsaanduier is maar iets spesifiek in die gebeurtenis in die verhaal van Jesus se vleeswording uitspel. Ek wil nou graag met u iets deel wat baie besonder is. Hierdie kom uit die boekie Story of Redemption bladsy 13 in Afrikaans vertaal. Hierso in die teëwordigheid van al die engele het die Vader spesiale eer aan die Seun vertoevertrou. In die hemelse skare engele was vergader rondom hulle. Met ander woorde is sosiale beëenkoms reeds in die verlede, nog voor die skepping van hierdie wêreld. Die Vader het toe bekend gemaak dat dit deur homself bepaal was dat Christus, sy seun, gelyk aan homself moet wees sodat waar ook al die seun teenwoordig sal wees, dit sal wees asof hy self daar is. Die woord van die seun moet so gereedelik gehoorsaam word asof dit van die Vader se woord is. Hy het sy seun toebedeel met gesag om die hemelskare te regeer. Met ander woorde hier word 'n baie spesiale mate van outoriteit aan Jesus toegestaan. Nou die vraag is natuurlik vir my en vir u is het hy nie van tevore gesag gehad nie. Hier is iets ter sprake wat nou in werking tree. Bo en behalwe die godheid van Jesus. Hy is besig om 'n rol in die verlossingsplan te aanvaar an, wat hy sal tot uitvoer bring soos wat die Vader 'n bepaalde rol in die verlossingsplan gehad het en soos wat die Heilige Gees 'n rol in die verlossingsplan gehad het. Die seun sou in 'n spesiale sin saam met hom werk in die verwagte skepping van die aarde, een van die take waarop die Satan jaloes was. En elke lewende ding wat sou bestaan op die aarde, die seun sou sy wil en doestellings ten uitvoer bring, maar hy sou niks uit homself doen nie. Die Vader se wil sal in hom verweesenlik wees. Nou nou daar is mense en ek gaan dit nou vir julle sê. Wat sê dat Jesus was ondergeskik aan die Vader, daarom was hy tweede in rang en daarom is hy nie dieselfde nie. Hulle sê dat God die Vader is die enigste ware God en dat Jesus sy seun is. Hy is goddelik, maar hy is nie God nie. Nou ek het baie stellings in 'n studie wat ek met julle kan deel waar die Bybel en die gaal van profesie duidelik uitspeld dat Jesus van ewigheid tot ewigheid bestaan het dat hy dieselfde attribute as die Vader het dat hy 'n volkomme God is soos wat die Heilige Gees ook volkomme God is maar dat hy met die verlossingsplan 'n spesiale rol aanvaar het waar hy toe hy mens geword het homself soos die mens aan God ondergeskik gestel het sodat hy soos Adam moes oorwin sou oorwin en hierdie rol van 'n die diensneg sou vervul. Ek gaan verder. Uit die boekie Selected Messages wat se 226 kom die volgende stelling. In sy vleeswording, dit is die konteks. In sy vleeswording het hy in 'n nuwe sin die titel seun van God bekom. Verstaan nie wat hier gebeur nie. Enorm waar van die, die Bybel praat wat spesiaal is wat aan Jesus gegee is met sy vleeswording is seun van God. Ek wil dit nou al vir u sê voor ek verder lees. In 'n vorige studie het ek vir u gewys en ek gaan dit later met u hierdie meer breedvoerig deel dat Jesus word nooit die kind, die prototokos in die Grieks van God genoem nie. Hy is altyd die seun waar hy staan in 'n spesiale verwandskap. Ek gaan nou vir die uitspel verder. Lukas 1:35 word herhaal in hierdie teks van die gawe van profesie en die engel antwoord en sê vir haar: "Die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Daarom ook sal die Heilige wat gebore word seun van God genoem word," terwyl hy die seun van 'n mens is. En ek wil graag hier stop klink snaaks in hierdie vertaalde teks. Jesus het homself die seun van die mens genoem. Nooit het die godheid of enige ander persoon of profeet hom by hierdie titel die seun van die mens geroep nie. Hy het homself die seun van die mens genoem. Goed. Terwyl hy die seun van die mens is, het hy Seun van God in 'n nuwe hudanigheid geword. So hy in ons wêreld gestaan, seun van God, tog deur geboorte vereenselwig met die menslike ras. Uit die gawes van profesie. Die naam seun van God is hierdie spesiale naam waarvan die teks in die inleiding Dit red ek geskrywe aan hulle wat glo in die naam van die seun van God sodat hulle kan weet dat hulle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die seun van God. Die vertalers het hierdie woord van ingesit hierso want dit maak nie sins konstruksie nie. Dat hulle kan glo in die naam naamlik die seun van God is 'n meer korrekte uh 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 teologiese vertaling van hierdie teks en ek gaan nie my self vertaling <laughs> maak nie maar ek noem vir u die eersgeborene ek gaan so 'n bietjie terug in die geskiedenis net om vir u agtergrond te gee voor ons na die verdere deel van die les toe gaan Openbaring 1 vers 5 sê en van Jesus Christus die getroue getuie die eersgeborene uit die dode en die owerste van die konings van die aarde aan hom wat ons liefgehad het en ons van ons sondes gewas het in sy bloed Die konteks is die eerstgeborene uit die dode. Dit is waaroor die sinskonstruksie gaan. Jesus was eerste uit die dode. Wat beteken dit? Die Nuwe Testament se Grieks in Strongs 4416 sê die prototokos, dit is die woord wat reteo er aangehaal het, word nege maal eerstgeborene seun as 'n naamwoord letterlik of figuurlik en 'n eerstgeborene of 'n geborene genoem in Engels the first begotten. Nou die mense wat die dwaalleer van die godheidse leer tans aanhang, bly hamer op hierdie titel Christus is the begotten. Hy is die seun van God, maar hy is nie God soos wat die Vader is nie. Daar is net een God sê hulle, dis die Vader en Jesus is sy ondergeskikte of tweede in rang. En hulle haal hierdie leerstelling uit die leer van gnostisisme uit wat ek ook in 'n ander studie met u alreeds gedeel het in die geskrewe gedeeltes. Kom ons gaan aan. Hierdie woord is afgelei van die woord protos, protos 100 eerste in tyd en in, in belangrikheid. Dit beteken eerste. Proto prototekos is afgelei van tikto om van die saad te produseer, 'n moeder of 'n plant of die saad om te open om te baar, geboorte te gee, voort te bring, bevalling te hê. Protos kan dus ook letterlik of figuurlik gebruik word. Jesus is die enige gebore seun van God. Hy is ook die eerstgebore een in tyd. Maar die woord prototokos praat nie van hom as die eerstgeborene nie. Kom ons gaan aan. Jesus is die eersteling nie in tyd nie, maar in belangrikheid. Spreuke 8 vers 22: Die Here het my berei as eersteling van sy weg voor sy werke van ouds af. Hap beteken hierdie Ou Testament teks. Kom ons gaan in die Testament toe. 1 Korintiërs 15 vers 20 sê maar nou, Christus is opgewek uit die dode. Hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het. Die konteks van hierdie sin sê vir ons aan die grammatika, hy is die eerste een wat tot die ewige lewe uit die dood uit sou opstaan. Almal wat voor Jesus se opstanding uit die dood uit opgestaan het, daardie grafte wat oop gegaan het. En enige ander een wat hy lewendig gemaak het was voorwaardelik lewendig gemaak op grond van Jesus se opstanding. As Jesus nie opgestaan het nie, sou niemand uit die doodheid opgestaan het nie. Daarom word hy die eersteling gerf, die derde fees, die fees van die ongesierde brode, die fees uh op uh, die Paasfees, die fees van die ongesierde brode, die tweede fees, die derde fees, die eersteling vrees fees wat 14, 15 en dan op 16e Nisan was wat die eerste gerwe wat ryp geword het en die eerste vrugte wat ryp geword het voor die Here as 'n beweegoffer geplaas was, was 'n profesie wat voorgekyk het na die opstanding van Jesus. En Jesus word die eerste een wat oorgaan in realiteit van die lewe op aarde na die ewige lewe toe. Hy het vir ons die voorbeeld gestel van elke eene wat uit die graf sal opstaan deur wederoprigting in die ewige lewe in. 1 Korintiërs 15 vers 22 en 23 sê voort, want soos hulle almal in Adam sterwe, so sal hulle ook almal in Christus lewend gemaak word. Maar elkeen in sy eie orde, hy genoot die klassifikasie. As eersteling Christus, daarna die wat aan Christus behoort by sy koms. As dit praat van Jesus as die eersteling, dan praat dit hierso van in hierdie geval so 'n opstanding uit die dode uit. Jesus is Maria se prototokos. Jesus was Maria se eerste kind. Hy was haar enigste kind. Maar hy was God se monogenes. Kom ons gaan na die woord monogenes toe. Zohates so is 'n is 'n skrywer in die Grieks. Hy het verskrywe baie Griekse handboeke en letterkundige werkstukke. Ek het hierdie stuk uit hom uitgehaal. Dit is net die evangelie van Johannes wat monogenes gebruik as die verhouding tussen Jesus en sy Vader. Ja daar's daar's 'n paar tekste waar dit voorkom. Ek gaan net so 'n paar aanhaal. Dit is die unieke een, die enigste een, die monos van 'n klas of 'n soort en die genos wat beteken ras, familieklas of soort wat verwys na 'n verwantskap of na 'n verhouding. Iemand iemand probeer volg wat ek met u deel. Dit is geskrikkelik belangrik dat u moet volg wat ek met u deel. Johannes 1 vers 14 en vers 18 sê en die Woord het vlees geword en onder ons gewoon. Ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die enige gebore, die Grieks die monogenēs wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Dan sê hy vers 18: Niemand het ooit God gesien nie, die enige gebore, die monogenēs Seun wat in die boesem van die Vader is, die het hom verklaar. Met ander woorde, dit praat van Jesus in sy vleeswording as die enige gebore. Wat beteken dit? Hy gaan voort, hy sê uh mono, die unieke, die eensoortige een. Met ander woorde, die eerste deel van die woord monogenes beteken hy is die eerste een of die enigsoortige een. Dit verwys na familie, 'n klas van verwantskap en dis sin dat hy die seun is met ander woorde die woord enige gebore seun moet saam gelees word hy is die enigsoortige seun want daar is geen ander een wat ook die seun van God genoem word in die heelal met dieselfde betekenis van 'n verwandskap nie zuatus gaan voort hy wys ook uit dat die tweede deel van die saamgestelde woord monogenes is genos vanaf genes in die monogenes En beteken ras, stam, familie, klas of soort en genos kom van ginomai om te word soos in Johannes 1 vers 14 en die woord het vlees geword. Met ander woorde Jesus kry hierdie titel deur 'n aanstelling. Dit was nie altyd so gewees nie. Kom ons gaan aan. Genos word onderskei van genao. Nou hier kom die verskil waar die dwaaling in kom wat beteken om te verkry, voor te bring, te kweek, veroorsaak, te teel en om te skep, te maak, Engels creates. Die dwaaleraar sê dat Jesus was geskaap, daarom was 'n tyd wat hy nie was nie. Want hulle gebruik die woord genao terwyl hierdie woord genos hier moet voorkom. Die naamwoord van genao is gen genema, die resultaat van 'n geboorte. Die woord monogenes praat nie van gebore nie. Alhoewel dit praat van die enige gebore, daai woord geborene beteken tot stand gebring deur die Vader, nie deur vleeslike geboorte nie, wat die ander woord beteken nie, maar deur aanstelling. Baie belangrik dat u dit met so verstaan. Dit is belangrik Jesus is nie die seun deur geboorte voortgebring of deur skepping nie. Hy is die selfbestaande. Dus Jesus se seenskap word gedefinieer met genos wat eerder wys op die tipe van seenskap van Jesus en nie op die proses van die generasie van so 'n verhouding nie. Hierdie is belangrik en dit is waarom ek vir u sê dat u nie 'n vertaling kan gebruik om die goddelike aard van Jesus se verhouding te verduidelik nie. Die dwaalleraars gebruik die Engelse teks van die King James Bybel om op woordspeling die woorde die begotten te probeer bewys dat Jesus 'n tweede in rang of 'n ondergeskikte is. Die Griekse taal wys duidelik dat dit is 'n verhouding, 'n karakter en nie tyd en nie is nie 'n geslagtelike essensie opvolging wat dui op die oorsprong tot standkoming van 'n persoon nie, maar wel van die verhouding wat nou in 'n nuwe hoedanigheid voorgestel word. Immond ek se geese van die Bybel doen om die godheidse leer te verstaan. Jesus is die seun van God deur aanstelling en die naam wat hom gegee is soos in die boekie Breers 4 aangegee is is naam seun van God. Hy is God vanaf die begin in die ewigheid, maar hy kry iets by 'n titel en nuwe naam. Die naam wat Jesus by by kry is die seun van God. Dit hou verband met die rol wat hy sou vervul in die verlossingsplan. Dit hou verband met sy vleeswording het hy ontvang die heerskappy in die openbaring profesie. Kom ek gaan net een of twee tekste met julle deel. Jesaja 9 vers 5. Want 'n kind is vir ons gebore vir die mensdom word 'n vleeslike menslike kind gebore. Maar Jesus is die seun van God. 'n Seun is aan ons gegee en die heerskappy is op sy skouer en hy word genoem wonderbaar Raadsman sterke God, ewige Vader en vredefors. Hy ontvang die heerskappye volgens die profesie van Jesaja 9. Daniël 11 vers 5 en die koning van die suide sal sterk word, maar een van sy owerstes sal sterker word as hy heers en sy heerskappye sal groot heerskappye wees. Matteus 28 vers 18. Ek praat van die tyd toe Jesus in die hemel 'n spesiale rol aanvaar het om op hierdie aarde die gesag van sy vader oor te neem in 'n spesiale verhoudingsrol. Matteus 28:18 en Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê: "Aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde." Jesus het nie mag ontvang wat hy nie gehad het nie. As God het hy mag gehad. Maar in die rol in die oudanigheid waar hy Godmens sou wees en in die verlossingsplan die verlosser of die middelaar van die verbond sou word, is gesag aan hom as Godmens gegee in 'n nuwe oudanigheid. 1 Korintiërs 15:24 Daarna kom die einde wanneer hy die koninkryk aan aan die Vader oorgee as hy alle heerskappye en alle gesag en mag vernietig het. Efesiërs 1:22 bu alle owerheid en mag en krag en heerskappe en elke naam wat genoem word nie alleen hierdie wêreld nie maar ook in die toekomsige geliefdes Jesus die seun van God wat God en mens is wat 'n spesiale rol aanvaar het en 'n titel ontvang het en 'n spesiale naam seun van God word in die boek Openbaring gekroon as die koning van die heelal. En hy gaan op hierdie aarde kom woon om te heers. God, die naam die seun van God, die seenskap van Jesus word onderskei van ander persone, ander seuns van God. Is Adam, Lukas 3 vers 38, Adam die seun van God in die nageslag van Set, Genesis 6 vers 2 praat van die seuns van God. Het met die dogters van die wêreld geontrou. Dit is die nageslag van Set en is simboliek. Job 38 vers 7 die seuns van God, engele word ook die seuns van God genoem. Engele in en Job 1 vers 16 of 1 vers 6, die seuns van God. Gelowiges Johannes 1 vers 12 word die kinders van God genoem en ek wil hê jy moet daarop let dat in, as jy die Bybel en ek het 'n hele studie daaroor wat ek die tekste almal gaan opsoek het wat praat van die kinders van God en die seuns van God. Net Jesus word die seun van God genoem. Die res van ons wat gelowig word deur wedergeboorte word kinders van God genoem terwyl Jesus nooit die kind van God genoem word in die Bybel nie. Dus hier is die seenskap duidelik 'n verhoudings of 'n karakter ooreenstemmende sinnebeeld en nie 'n geslachtelike opeenvolging nie. Hulle is nie die letterlike kinders van God nie. Jesus is nie God se letterlike gebore geskaapte totstand gebringde kind nie, maar 'n seun in 'n aangestelde titel van verhouding. Ek het net so 'n paar maande gelede na 'n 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 boodskap geluister van een van die dwaal leraars wat eens in ons kerk was, waar hy onomwonde 'n boodskap lewer waar hy sê hy het nou ontdek in die Bybel dat Jesus is die letterlike kind van God. Dit is nie die Bybels teologie nie, geliefdes. Goed. Die tweede siening, die ekenige wetenskap van die generering daarvan verwys na die vleeswording van Jesus. Dit verwys na 'n ekonomiese verhouding tussen die Woord. Johannes 1 vers 1 in die begin was die Woord. Wat Jesus se persoon voorstel en die Vader terwyl dat die godheid tipeer as die drie enige en Jesus as een van die godheid as God. Dit korreleer met die Ou Testament profeseë wat Jesus uitwys om beide mens en God te wees. Soos Dawid en die ander konings wat van hom, dit is Dawid afstammelinge was, is Jesus seun van God deur posisie want hy word ook uit die geslag van Dawid gebore. 2 Samuel 7 vers 14. Maar anders as hulle en omdat hy 'n goddelike natuur het, is hy uitstaande die seun van God deur sy natuur nie deur geslagtelike opeenvolging nie. Psalm 2 vers 7 en Hebreërs 1 vers 5 is die tekste wat hier my saamgaan. Platweg, hy was God voor dit, maar beweeg in 'n nuwe amptitel in dit het hom nie God gemaak nie. Hy is God van ewigheid af. Hy het nie opgehou om God te wees toe hy mens geword het nie, maar hy het 'n bykomende funksie gehad waar hy in 'n menslike liggaam geskei het. Psalm 2 vers 7 Ek wil vertel van die besluit die Here Jehovah aan die Hebreëus het aan my gesê u is my seun vandag het ek u het ek self u gegenereer daardie woord jahat dus van nou af verder bekleë Jesus die amp seun van God en dit is ook sy naam seun van God wat hom gegee is hy het nie eers toe eers 'n wese tot stand gekom nie hy is God soos die ander van ewigheid af soos die Vader en soos die Heilige Gees. Sabat se gedeeltes hooftrekke. 'n Veranderende lewe die allerbeste getuie is. Die gal van professor het heelwat getuies en dit vir die lessteetie vir ons graag wil uitspel in die les dat ons as ons van getuienis praat, is ons lewe die beste getuie. En ek hou van die stelling wat sê dat ons moet vir God getuig. En as dit nodig is, kan ons ook iets sê. Ek ek dink aan 'n stelling in die boekie Gelykenisse van Christus wat ek nou vinnig aandink dat die kerk in die laaste dae moet die barmhartigheid, die genade en die liefde van God in hulle lewens demonstreer. Dit is die getuie wat u moet gee. En ons lees in Koning van die Ewige dat die getuienis wat u kan gee deur u die lewe is beter as die getuienis wat u kan gee deur u die woorde. Mense gaan op grond van wat u lewe, eerder deur voorbeeld glo in God as wat u preek deur onderrig. Tweede punt in die inleiding van Sabbat is en mens se persoonlike getuies geliefdes u kan baie verhale vertel van Bybelkarakters u kan baie verhale vertel van mense wat u ken maar die beste getuie wat die Heilige Gees sy stempel op kan plaas as as ek en u kan getuig van wat God vir my gedoen het uit my persoonlike ervaring daarom die evangelies Matteus Markus Lukas en Johannes Hulle was ooggetuies en hulle het beskryf wat hulle beleef het en wat hulle gesien het en wat hulle gehoor het. Om te getuig, die derde punt wat ek wil uithaal in Sabbat se gedeelte, is om jou kennis van en ervarings met Jesus aan ander oor te dra. Met ander woorde, dit is teorie wat saamgaan. Musae hoofstuk 4 sê vir ons, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis, 'n teks wat ek baie aanhaal. Dit praat van 'n ervaringskennis, die gawe van profesie praat van 'n proef ondervindelike kennis wat ons moet opdoen waar ons in die leerskool van Jesus elke dag saam met hom moet gaan. Die boek Efesië sê vir ons ons is God se maaksel en ek het al vir u gesê en dit en en onleding daarvan. Hierdie woord kom van die woord poema wat beteken gedig in die Engels. Uh uh woorde wat gekies word om 'n spesifieke uh uitdrukking te gee. Soos wat in die begin was die woord en die woord was God. Jesus is die uitdrukking van God se woord. Ek dink aan Koning van die Ewe wat sê Jesus was aan God verborge en God was in die karakter van sy seun geopenbaar. En weer eens met die inleiding van die les Jesus is die middelpunt van ons getuienis. As Jesus nie die middelpunt van ons getuienis nie, maar ons dit is, dan sal ons getuienis nie die lig wees wat soos Matteus vir ons sê uitstraal nie. Laat jou lig so skyn vir die mense. Dit is 'n getuienis, dit is evangelisasie. Dat hulle, laat jou lig so skyn vir mense dat hulle julle goeie werke kan sien. Wiese goeie werke? Ons werke die werke wat die vrug van die gees is Galasiërs 5. En dan sal mense daardeur na God kan. En julle Vader wat in die hemel is kan verheerlik. Skus, maak hom baie dinge in my gedagtes wat nie in my gedagtes was toe ek die les opgestel het nie. Ek glo dis wat die Heilige Gees behoort te doen met u en met my. Sondag Jesus die grondslag van ons getuienis. En toe ons dood was deur die misdade lewend gemaak saam met Christus uit genade is jy gered. Jesus is die een wat verlossing moontlik gemaak het. En Jesus is die een wat ons losgekoop het met sy bloed. En hier en hom te glo, daardie slang wat die Here uh, vir ons in Johannes uh, aan Nathanael van verpraat het, soos wat Christus die Moses die slang in die woestyn verhoog het, sê hy vir hom So moet die seën van die mens verhoog word en toenataneel vir Jesus aan die kruis van Golgotha sien hang. Want hy was daar. Wat dink julle het deur sy gedagtes gegaan? Hy het Moses se slang op die paal gesien, want die Heilige Gees het dit in sy gedagtes teruggebring, die woorde van Jesus in sy nagtelike ondersoek. Happer teken dit. Jesus word vir ons sonde, maar hy word vir ons verhoog. Hy moes verhoog word sodat ons kan lewe. Wat ek wou sê is dit. Hulle moes na daardie slang kyk. Hulle moes nie vir die slang kniel nie, hulle moes dit die slang aanbid nie. Hulle moes nie geloof aan die slang hê nie. Hulle moes net na die slang kyk. Want die slang het Christus voorgestel. Efesiërs sê vir ons 2:1 tot 3 voor Jesus wat was ons lewe gewees voordat Jesus in ons lewens ingekom het met ander woorde my getuienis en ek, en ek gaan net nou ietsie daaroor sê dood in sonde ons was verlore volgens die loop van hierdie wêreld ons het die dinge van die wêreld gedoen Ons was verenigd selfs met die wêreld. Ons het gelyk soos die wêreld. Ons het gepraat soos die wêreld. Ons het aangetrek soos die wêreld. Ons het geëet soos die wêreld. En as die dinge wat ek nou sê nog van krag is, dan is daar 'n fout. Dan is ons nog nie verander nie. Ek het al gesê vir u. En dan glo dit wat die les vir ons probeer doen in 7 dae. Ons het 'n sewe dae les sodat ons in sewe dae elke dag iets kan bestudeer en elke dag bietjie kan verander sodat ons aan die einde van sewe dae kan sê ons is nie dieselfde persoon as wat ons sewe dae terug was nie. Die volgende punt, ons het onder die duiwel se beheer gekom en hy het ons lewens beheer. Geliefdes, Die menslike natuur is so geskaap dat dit onder die beheer van iets moet wees. As dit nie onder die beheer van God is nie, as dit onder die beheer van iets anderster. En in hierdie geval, die Bybel sê die een wat oor jou heers, hy is jou meester. Die een wat jy gehoorsaam met jou onderdanig is, hy is jou meester. So as jy wil hê dat God jou meester wil wees, moet jy nie vir Jesus uh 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 moet jy nie die duiwel in jou lewe toelaat nie. Ongehoorsaamheid iewe van ongehoorsaamheid het ongehoorsaamheid is gehoorsaamheid aan die wet van God en ongehoorsaamheid is wanneer ons die wet van God oortree en ek praat hier van willens en weet in ander woorde die Heilige Gees wat vir ons gesê en herinner daaraan dat ons verkeerd doen ons was oortuig van sonde geweest en dan doen ons die sonde ons doen ons eie wil Een van die eenskappe van 'n een Christen is hy gee homself oor aan die wil van God. En hy laat sy lewe skik. Hy laat die dinge van die wêreld prysgee sodat hy dinge van God kan doen. En dan kinders van die toring, als hierdie dinge kom in hierdie teks voor. Kinders van die toring soos wat Johannes en Jakobus was, die seuns van donder. Mense wat hulle daardie natuur wat nie onder die beheer van God was nie, vrye teels gegee. Wanneer ons kinders van God word, gee ons ons menslike natuur oor aan die beheer van die goddelike natuur. En ons word sê die boek Petrus die goddelike natuur deelagtig. Geliefdes, hierdie les van hierdie week is 'n geweldige belangrike les. Ek hoop dat u toe u die les bestudeer het, by hierdie gedagtes uitgekom het en dit is jammer dat ek dit nou eers met u deel. Efesiërs 2:4 tot 10 Nadat Jesus in ons lewens ingekom het. Leef in Christus. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Hy sê ek is dood vir die wêreld. Ek het hierdie sondige liggaam wat 'n simbool is afgesterf. Sit in hemelse plekke. Daar gaan tye wees wat u die teenwoordigheid van God gaan aanvoel in waar twee of drie vergader in die naam van Jesus daar sal God wees sê die Bybel. Gered deur geloof, nie deur die werke nie alhoewel die werke sal kom deur gehoorsaamheid omdat ons gered is, sal ons gehoorsaam wees. Geniet die rykdom van sy heerlikheid. As ons deel in die lyding van Jesus, sal ons sekerlik deel in die vreugde van Jesus. Maar ons sien veral uit na die dinge van die ewigheid, die skatte wat in die hemel se heiligdom vir ons gegee gaan word of in die hemel altans. Uh, maak nie vir julle skatte bymekaar op die aarde waar mot en roes verniel nie, in 'n vorige lesstudie. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel waar mot en roes nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en steel nie. Doen goeie werke. Doen goeie werke. Ons sal op 'n natuurlike wyse die goeie werke doen wat God vir ons voorskryf. Omdat Jesus in ons lewe en die Heilige Gees in ons voorskrif is, sal ons die dinge wil doen wat God in en deur ons doen want ons liggame word die tempel van die Heilige Gees. Ons word kinders van God deur hom. In Johannes 3 praat dit, as jy nie weergebore word nie sê die Here vir Nikodemus sal nie die koninkryk van God nie ingaan nie en jy sal dit ook nie kan sien nie die eers eers nie sien nie, en dan nie ingaan nie. Geliefdes, hierdie woord weer beteken van bo af. As ons nie van bo gebore word nie deur Christus nie, sal ons nie die koninkryk van God kan raak sien nie. Jy sal die Bybel lees en jy sal nie weet wat dit sê nie. Jy sal nie die betekenis verstaan nie. Uh en jy sal ook nie kan ingaan nie. Want jy sal nie die ewige lewe ontvang dit nie. Kinders van God deur hom gemaak. Hy het die dood vir ons sondes, voor Jesus, volgens die loop goed. Ek het weer gesê ek wil vir iets vir u sê. As u getuienis lewer en u vertel van u ou lewe. Los die gruwelike detail daarvan uit mooi rum in die werke van die vlees nie. Om versigtig wees hoe ons aan mense sê waar ons vantevore was. Ek het al geluister na getuienisse van mense wat vertel die gruweldinge wat hulle gedoen het. Dit is nie wat God wil hê jy moet doen nie. Los daardie deel van die verhaal uit. Doen wat Jakob gedoen het. Toe Jakob by Laban gekom het, sê die Bybel het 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 hulle vir hom uitgevaaar oor sy lewe en waar hy vandaan kom. In die Bybel sê eenvoudig dat Jakob het vir Laban en sy familie alles vertel, maar ek wil vir u vertel en ek is verseker daarvan dat Jakob het sekere dinge uitgelos van sy lewe wat nie nodig was nie. U hoef dit nie te vertel nie. Vertel eider die dinge wat u doen nadat Christus in u lewe gekom het. Goed. Maandag, die transformerende krag van 'n persoonlike getuienis. Die transformasie, metamorfose is die wetenskaplike woord. Eier larwe papie vlieg, die die die, die ontkiemingstadium van 'n plantjie waar hy waar hy 'n klein saadjie is en dan ontkiem en begin groot word en groei eers die halm dan die aard dan die volle groot in die aard in verlede week se les uh die stappe wat 'n kind in groot word al die dinge is prosesse van transformasie geliefdes ons moet transformeer ons gaan van hierdie wêreld getransformeer word na die hemel toe maar voor ons na die hemel toe gaan moet ons eers Ons natuur verander. Hierdie is die hart van die les. God moet ons natuur verander en as ons natuur verander is, sal ons lewens verander van binne af na buite toe. Ons as ons hervorming doen, doen ons van buite af na binne toe hervorming. Ons wil ons lewens regmaak en dan wil ons ons hart vir die Here gee. Geliefdes, gee u hart vir die Here, dan sal hy u hart verander en die natuur verander en dan sal u begin om reg te lewe. Dit is die sukses van oorwinnende lewe. 'n Veranderde hart. Ehm, um, skuis my gedagtes loop vanaand baie weg. Ag, ver oggend, vergewe dit maar. Johannes 1 Johannes 4 vers 11. Geliefdes, as God ons so liefgehad het, behoort ons ook mekaar lief te hê. Liefde doen alles. Daar is 'n liedjie in Engels wat sê love changes everything en ek wat nog nie wêreld se liefde in my kop plaas nie. Maar die Here sê ek gee vir julle 'n nuwe gebod dat julle mekaar moet lief hê. Hoekom is dit 'n nuwe gebod? Want dit is alleenlik 'n wedergebore hart, 'n hart wat onder die nuwe verbond 'n nuwe natuur ontvang het wat sy vyand kan lief hê. Die mense in die Samaritaanse dorp het geweier om Jesus en sy apostels herberg te gee. Dit was vir hulle baie skelies ook geweest, dit word herhaal. Jakobus en Johannes was woedend en vra toestemming om die doopdorp met hemelse vuur te vernietig soos Elia gedoen het in 2 Konings 1:9 tot 15 is die verhaal. Het u al gewens u kan in die naam en in die krag van die Here op iemand 'n vloek uitspreek sodat daardie vloek sal waar word? en iets verderflik oor daardie persoon sal kom omdat hulle iets nie gedoen het wat u hy wil hê hulle moet doen nie of omdat hulle nie wil in lyn val met wat u leer nie of omdat hulle nie wil in lyn val met die dinge van die kerk nie Ek moet bely vir u dat ek al sulke gedagtes gehad het Ek het met baie mense te doen en ek word gekonfronteer met die swakheid van my eie lewe ook dit wils Ek het al gewens ek het beheer oor die krag van God en gelukkig Word daardie dinge deur die Heilige Gees beheer. In 'n onwedergeboorte hart kan nie die krag van God opkommandeer om te gebruik nie. Jy kan dit vra dat die Gees deur u sal werk as 'n kanaal na mense toe. Maar ons het nie krag aan onsself nie. En die Here sê vir hulle: "Julle weet nie hoe danige Gees julle het nie." 'n Geweldige teregwysing. Wil hulle besef wat hy vir hulle gesê het? Die seun van die mens het gekom nie om doet te maak nie maar om te red om te genees. Hulle verhouding met Jesus het egter eindelik hulle gevoelens en gedagtes verander. Nou die verlede week sou hulle dit op die negatiewe wyse, hierdie week se les wys dat hulle lewens het uiteindelik getransformeer. Wat word van Jakobus en Johannes wat sulke verskriklike dinge gevra het? Jakobus het sy lewe verloor omdat hy Jesus met 'n ander gedeel het. My handelinge 12 vers 1 en 2. En die evangelie en briewe van Johannes is vol liefde vir God en ons naaste. En dit word tekse gegee Johannes 13, 1 Johannes 4, 2 Johannes 1, 3 Johannes 1. Het u hierdie tekste gaan naslaan? Johannes was die jongste gewees en hy word ook die apostel van liefde genoem. Dit is 'n transformerende krag wat Jesus van Jesus wat in ons werk. Johannes 15 Ek is die wingerdstok. Julle is die lote. Hy wat in my bly, dra veel vrug. Nie sy eie vrug nie, die Jesus se vrug. Dinsdag om die verhaal van Jesus te vertel. Die Engelse lied sê uh, tell me the old old story. Afrikaans kom en vertel my van Jesus. Skryf op my hart elke woord. Bring weer die dierbare tyding. Ek verlang daarna om te sing in die kerke. Matteus 8:28 En toe aan die oorkant kom in die land van die ger uh, geseëners, het twee duiwelsbesetnes hom ontmoet wat uit die grafte uitgekom het en baie kwaai was. Nou hierdie is ook 'n les uit 'n vorige studie wat ons met u deurgegaan het in evangelisasie. Niemand kon deur die gebied en gedare gaan sonder om deur die gevaarlike duiwelbesete manse aangeval te word nie. Jesus en sy dissiples het daar aan wal gegaan. Die lewe van daardie besete mans het egter dramaties verander nadat hulle Jesus ontmoet het. Hulle is fisies verstandelik en emosioneel en geestelik herstel. Hulle vind hulle daar waar hulle gekleed en by hulle volle verstand sit en nie meer deur die satans beheer nie. Hulle smeek vir Jesus om saam met hom te gaan. En hy sê: "Nee, bly agter." En hulle word 'n getuie van wat Jesus vir hulle gedoen het. Hulle oortuig mense want die mense daar was nie Jode gewees nie, hulle was heidene gewees. Hulle was gewel, geweldige belg oor die verlies van die varke wat aan die see gestort het as gevolg van hierdie verhaal. Maar die veranderde lewens van hierdie manne Ek is teleurteig dat dit net goddelik kon wees. Toe vra Jesus hulle om hulle verhaal met al die mense in die omgewing te deel. Hulle word evangeliste in die Bybel. Hulle het 'n verhaal gehad om te vertel omdat die krag van Christus hulle lewens verander het. Hulle kon hulle persoonlike getuienis deel en ander aanmoedig om Jesus hulle lewens te laat verander. Het Jesus 'n persoonlike vriend geword? en het Jesus u lewe begin verander. Woensdag getuig met geloof sekerheid. 1 Johannes 5 vers 13. Dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die Seun van God, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die Seun van God. Ek het vir julle net genoem, ek vermoed dat hierdie teks nie heeltemal 'n korrekte vertaling is nie. Ek sal hom eerder wil lees. Darat ek geskryf aan julle wat glo in die naam Seun van God sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam Seun van God. Dit is my vertaling. Die boodskap in die Bybel is duidelik. Diegene wat aan Jesus glo, sal gered word. Johannes 3 vers 15 en Johannes 6 vers 40 en so voort. Handelinge 16 1 Johannes 5 vers 13. Een van die dinge wat ek die meeste in my boodskappe moet julle deel. En ek sê nou my boodskappe, maar u weet dit is nie my boodskappe nie. Dit is boodskappe wat ek glo van die Here afkom. Hulle kom uit die woord van God uit uit die verhale van Bybelkarakters uit. Maar een van die onderwerpe moet ek lieweste sê wat ek seker die meeste aanraak is verlossing. Heiligmaking. Hoe word 'n mens verlos? Dit is vir my dit is vir my as mens 'n geweldige stryd om te weet elke dag ek is verlos of ek is nie verlos nie. Ek wil hê u moet weet is u verlos of is u nie verlos nie. Ek wil weet wat die u moet weet wat die voorwaardes is. En in Johannes skrywe dat jy kan weet dat jy die ewige lewe, die van u wat volwasse is en nou al 'n pad geloop het by die Here saam, sal weet as u saak met God verkeerd is. Ek weet as ek mense kwaad aangedoen het. Ek weet as ek die wet oortree het van God. Want as die Heilige Gees in my lewe is en in my lewe toegelaat word, ek nie as ek die Heilige Gees nie afgeblok het en daardie klop hy van die Heilige Gees se volume afgedraai het nie dan sal ek bewus gemaak word van sonde wanneer ek sonde doen op die regte tyd en nie met eens nie en ek sal dit bely en ek sal dit laat staan verlossing goed hier is 'n grammatikale fout in die les geweest verlossing kan verlore gaan Eksodus 32 Matteus 10 2 Petrus 2 baring 3. Maar dit kan slegs gebeur as ons doelbewus besluit om God te verwerp. Ek gaan liever sê verlosters. Mense wat verlossing aanvaar het eens kan uit die genade verval. Daar is tekste wat sin speel daarop dat ons naam uit die boek van die lewe gehaal kan word. Waarom dink jy bid Dawid in sy modelgebed? Neem u heilige gees nie van my weg nie en neem my naam nie uit die boek van die lewe uit nie. Geliefdes, die versekering van verlossing bemagtig ons getuienis. Dit is makliker om iets te deel waaroor jy sekerheid het. As u nie seker is dat u verlos is nie, kan u nie verlossing met mense deel nie. Die verlossing wat ons aan mense verkondig moet ook ons lewens verlos en dit is my grootste stryd as predikant in die werk van die Here. Om wanneer ek voor u verskyn te kan weet my saak met God is reg, anderster kan ek nie met u praat nie. Hoe kan ek die evangelie verkondig as ek self nie die evangelie van Christus glo en uitleef nie? Want ek moet voor U bely as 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 lidmate, as broers en susters. Daardie daar tye in my lewe is wat ek nie voel ek is verlos nie, wat ek weet ek is verlore. Maar dan word ek haastig na die Here toe gaan en dis wat U moet doen. U moet haastig wees om na die Here te gaan en te sê Here, ek het gesondig, vergewe my. Soek altyd geleenthede om ander aan te moedig om die geskenk van die ewige lewe te aanvaar, sê die les. Getuig met geloofsversekerheid. Die boek Hebreërs sê, "Laat niemand hierdie geloofsversekering van jou wegvat nie." Eendag het ek daai preek met u gepreek, dis iemandarius van die Grieks. Wat jou geloofsversekering wegvat, is sonde. Sonde maak dat jy nie vrymoedigheid het om na God te gaan nie. As ek iemand Gerald skuld, wil ek nie daai persoon Wen kan kuier nie want as ek sy gesig sien dan dink ek myself ek skuld hom geld. As ek iemand kwaad aangedoen het, dan gaan ek nie in daardie persoon se geselskap lekker lekker verkeer nie. Hoe sal ek as ek weet ek is skuldig in die waardigheid van God kan ingaan met vrymoedigheid soos die boek Hebreë sê, behalwe as ek my saak voor hom gestel het en hy my vergewe het. Geliefdes terwyl Jesus die middelpunt van Die hart van evangelisasie is moet ons in onsself verloste mense wees waarvan ons natuur verander is en Christus en die Heilige Gees deur ons werk sodat ons daarmee saam ons getuienis en ons ervaring wat ons met Jesus gehad het met mense kan deel maar met oortuiging want ons het dit beleef. En ons moet dit aanhou vertel. Ons moenie vertel wat 50 jaar terug gebeur het nie. Ons moet kan sê ek is vandag ook verlos. Dier Jesus Christus. Donderdag die moeite werd om oortuig om oor oor te getuig, skius ek volg my eie woorde. Romeine 12 vers 1 sê ek vermaan julle dan booders by die ontferming van God dat julle julle liggame stel as 'n lewende heilige en aan God 'n welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst 'n interessante teks uh Romeine 12 vers 2 en word nie aan hierdie kom ek lees dit vir u ek kan dit vir u parafraseer maar ek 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 wil dit nie meer doen nie want uh ons word lei om die woord van god oop te maak en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed sodat julle kan beproef wat die welgevallige en volmaakte wil van God is wat sê Paulus en ek glo Paulus het die boek Hebreërs geskryf het. hy sê basies vir ons die volgende hy sê hierdie lewe is 'n gietvorm En as jy jouself blootstel aan die dinge van jou lewe en jou uiterlike sowel as jou innerlike lewe, dan gaan die die, die dinge van jou lewe jou gaan beïnvloed en jy gaan soos wat ons les aan die begin gesê het, ons word deur God verander in gelykvormigheid van sy beeld en so die teks vir ons in die eerste vers gesê het. So kan ons ook hervorm word in die beeld van die wêreld. En sonde kan deel van ons lewens word. Paulus sê moenie te lank in die gietvorm van die wêreld bly nie. Anders te gaan jy dit daar die vorm aanvaar. Uh jare gelede het my ma en my vrou het later aan ook een gehad, 'n uh, plastiek tapperware soos julle sê, julle vrouens sê, 'n bak gehad wat 'n spesiale vorm aangehad het waarin sy jelly aangemaak het met wortel slice binne-in. Anders as jy daardie vloeistof in die bak gesit, hy het 'n dekseltjie onder gehad, sit hom ondersteboe gesit in die in die yskas en hy het gestol. En wanneer daardie daardie jelly of die wortelslaai of die komkommerslaai of wat jy ook al daarvan maak, ek weet daar's verskeie soorte wat jy kan gebruik, gestol het kan u dit wanneer u dit wil bedien uit die yskas uithaal, u maak daai dekseltjie oop en daai ding se vakuum word wegneem en daai jelly blop val op die bord en hy bly so staan en jy kan hom in skywe sny en jy kan hom eet. Paulus sê moenie te lank in die gietvorm van die wêreld wees nie want julle sal die gietvorm van die wêreld aanvaar. Goed. Dit is hele redelike godsdiens. Hy het ons kinders van God gemaak. Deur aanneeming, Galasiërs 4. Toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun gestuur geboore uit 'n vrou geboore onder die wet om die wat onder die wet is los te koop sodat ons die aanneeming kan ontvang om kinders van God te word. As ons in Jesus glo en sy verlossing aanvaar, gaan God die Vader ons aanneem as kinders van God. Geliefdes, daar is net een manier waarop u 'n kind van God kan word. Dit is deur wedergeboorte dat u van binne af na buite herbore word en gebore word en ook deur aanneming waar God u aanvaar omdat u nou die wedergeboorte ervaar het, neem God u aan as een van die hemelse huisgesin. Soos wat hy Jesus seun van God genoem het en 'n titel gegee het wat spesiaal was, word ons seuns en dogters van God genoem, kinders van God deur wedergeboorte. Hy het ons lewe gegee, lewe en die ewige lewe. Toe Adam en Eva gesondig het, die Bybel gedesê, Jesus sê vir hulle, die dag as jy hiervan eet, sal jy sekerlik sterwe. Hulle het dood nie dood neergeslang onbedluk nie. Maar hulle het die ewige lewe verloor en Jesus moes na die ewige lewe kom herstel. Hy het ons vrede gegee. My vrede gee ek aan julle. In die vrede wat alle verstand te bowe gaan en tekse wat aan my kop opkom. In die boverturek Johannes 21 sê hy vir hulle vrede vir julle. Vrede vir julle. Het u vrede in u lewe omdat Jesus in u woon of was u in 'n storm? Ek wil nie sê ons gaan deur 'n storm nie, maar hierdie week was daar weer 'n storm in ons lewens geweest in my lewe veral. Geliefdes, iemand nie dat die storms van hierdie lewe die vrede van die hemel van die wegneem nie. Hy het ons wysheid gegee. Die wysheid is nie kennis nie. In in 'n les hierdie baie lank terug onthou ek dat ons dit bestudeer. Wysheid is insig deur die Heilige Gees en deur 'n die proefondervindelike kennis. Omdat ek saam met Jesus se pad geloop het en dinge geleer het aan die praktiese leerskool van die lewe, dag vir dag onderrig God sy kinders. Deur hulle die daaglikse omstandighede berei hulle voor vir die rol wat hulle later in hulle lewe gaan speel. Is die uitslag van die dag se toets wat sal bepaal of hulle oorwinning of 'n neerlaag aan die groter krisisse van die lewe sal behaal. Dit onthou ek, geliefdes, daardie ervaringskennis gaan terugkom en u gaan van mense kom sê wat God met u en vir u gedoen het. Dit is die wysheid waarvan die Bybel praat. Nie nie boeke geleerdheid nie. Dit kan dit insluit. Hy het ons regverdig gemaak. Ons het sy geregtigheidsstree het aanvaar. Ons het die lewensrekord van Jesus op ons naam gekruis sodat ons voor die wet kan gaan staan en die wet kan sê, "Ja, maar jy is volmaak." Terwyl Jesus my lewensrekord gevat het en toe hy voor die kruis gaan staan en voor die wet gaan staan, sê die wet vir hom, "Jy is die sondigste mens wat ooit geleef het." En hy word die slang van Moses in die woestyn tipologies waar hy die sonde van die wêreld op hom geneem het en die prys van sonde betaal het waar hy verzoening gedoen het teenoor die wet totdat die wet tevrede was hy het ons geheilig heiligmaking is die proses waar Jesus deur die Heilige Gees 'n goddelike natuur binne in ons plant waar ons van binne af na buite toe. Die boek Koning van die Ewe sê die Heilige Gees sal in die mens se siel intrek neem. En daar's 'n teks in die Bybel wat daarop sin speel. Van die Gees wat rondgaan. Goed. En hy wil begin om daardie vertrek moeite te maak en te, te te vervraai. En die dinge wat nie daar hoort nie uit te haal, dit hy skoon te maak. En dan is die gevaar sê die Bybel as die As ons daai huis skoon gemaak het en ons maak hom nie vol met die dinge van God nie, gaan die duivels wat uitgevlug het terugkom en hulle gaan sewe ander bring wat erger is as hulle. Geliefdes, as die Here u vrygekoop het en u heiligmaking er gegee het, maak u lewe vol met die dinge van God sodat die Satan nie plek kan kry om terug te kom nie. Hy het ons verlos. Dit sluit aan by die ander. Verlossing is toe hy in Egipte vir ons die slawerny van Farao losgemaak, uit die, die mag van Satan gebreek wat deur Farao gesimboliseer was en hy het vir ons vrygemaak van die arbeid, die slawerny van sonde. Ons is slawe van die wêreld en ons is slawe van sonde. Jesus moet ons verlos. Ons kan onsself nie verlos nie. Ons moet verlos word deur 'n mag van buite, 'n mag wat groter as ons is. Daarom kan net God ons verlos en daarom moet Jesus God wees om ons te kan verlos. Die dwaalleerars sê dat Jesus is nie God nie. Hy is goddelik. Dan kon hy nie vir my gesterf het en my verlos het nie, want net God kan my verlos. Jesus vra dat ons alles aan hom moet gee, Lukas 9:23. En ek het in 'n vorige studie die dorfloop van Orland vir u gesê, Jesus vra nie alles nie. Maar hy vra daardie dinge wat vir ons 'n probleem gaan wees. En hy kies wat hy wil vat van ons lewens. Hy sal die beste kies. Hy sal ons hart kies. Maar hy ontneem nie van ons voorregte en dinge wat vir ons aangenaam is nie. Johannes 1:12, 10:10 en 14:27, 1, 14 1 Korintiërs 1:30, hierdie tekste, maar wat het hy ons gegee? Wat gee Jesus vir ons? As ons alles besef het wat Christus vir ons gedoen het, is ons natuurlike reaksie om alles aan hom te gee. Nou hierdie dinge wat ek nou gelees het aan die begin om kinders van God te wees, om lewe te ontvang, vrede, wysheid, regverdigheid, heiligheid, verlossing te kry. Hierdie is die dinge wat hierdie tekste beskryf. Ek het 'n bietjie die volgorde omgedraai ongelukkig. Vergewe my daarvoor. Hierdie is 'n interessante ding. Die Heilige Gees sal besluit op watter wyse u heiligmaking ervaar. Die Heilige Gees sal besluit watter sonde eers te aangespreek moet word en watter sonde later aangespreek kan word. Alles word nie meteens gedoen nie. Ons wanneer ons mense hanteer, want dikwels vir hulle 'n orde salutis gee. En ek ek gebruik die Latynse begrip vir die verlossingsleer. Die die middeleeuse kerk het gesê daar's 'n volgorde. Jy moet eers deur die Heilige Gees oortuig word van sonde, dan moet jy berou ontvang en dan moet jy vergifnis vra en dan moet jy glo en dan moet jy regverdig lewe en dan is jy eers 'n verloste kind van God. Uh die gawe van profesie sê in my hand no price i bring simply to thy cross i cling. Die boekie 5 and hooks. Daar is nie 'n spesifieke volgorde waarin God met die mens werk in verlossing nie. Ellen White sê dit baie duidelik dat ons moenie bekommerd wees oor die volgorde waar ons dinge in doen nie. Ons moet onsself oorgie aan Jesus en Jesus en die Heilige Gees sal vir ons voorskryf wat om nou te hanteer vandag en wat om môre te hanteer. Laat die gees van God u vandag oortuig oor wat u vandag moet oorwin en daardeur sal u voortgaan. Ongeag die koste en om die wonders wat hy in ons vir ons gedoen het vir ons mee te deel. Geliefdes, ek wil afsluit hierdie les van hierdie week sê vir ons dat Jesus is die middelpunt van ons getuienis. Ons moet 'n persoonlike getuienis hê wat ons aan mense oordra. En ons lewens sal die grootste getuienis wees eerder as ons woorde. Ek het ook vir u gesê, soos die Bybel vir u herinner het, dat dit alleenlik 'n wedergebore hart is wat werklik 'n getuig, want as u wedergebore is en ek wedergebore is, sal ek die vrymoedigheid hê om my wedergeboorte en my verlossing met mense te deel. So die waarheid wat ek verkondig, moet my ook red. Mag dit vir u wees. Here seën vir u. Ek wou eers nie vir u les gee hierdie week nie, daar het baie dinge gebeur en dit is reeds baie laat in die eh uh, is amper tyd vir my om kerk toe te gaan en ek het nog werk om te doen voordat ek kan gaan. Maar ek het tog besluit om in steede van 'n nagrus hierdie les met u te deel, want hierdie les is so kosbare les. Geliefdes, mag dit nie verbygaan dat u dit nie bestudeer nie. En mag die Here vir u seën dat iets aan u sal toera dat enige iets in u lewe vir u verander om daardie vrymoedigheid van Jesus te hê. Weer het prys te gee en dalk net te doen wat die Here vir u wil hê u moet doen nie. Mag die Here vir u seën. Ek gaan u vra dat u sal saam met my bid toe wat ons afsluit. Duerbare Koning Jesus, my gebed is eenvoudig vir oggend. Dat hierdie les in my lewe waar word. En dat hierdie les in die lewens waar word van hulle wat na u luister en wat na hierdie boodskap kyk. Ek bid dit in Jesus naam. Die seun van God agteere vir u seën. Uh my gebed is dat u uh 'n tydjie sal neem om stil te wees voor die Here en aanbidding ook. En wanneer u so 'n bietjie gerus het, kan u na die volgende deel van aanbidding toe gaan as u beskoore is om in 'n kerk te wees. Dan sou u nie na hierdie boodskap geluister het seker nou nie. En uh ek wil jammer sê vir die mense wat gewoonlik vyfdaag aand met die les studie kyk, dinge het gebeur dat ek die les nie met u kon voorberei nie maar ek glo dat u nog steeds seën te ontvang deur die res van die Saterdag en dat u 'n boodskap van die Here sal kry wat u dan ook dan uh saam met u gesin of by uself sal kan deurgaan. Die Here seën u. Amen.